is die Nampo Oesdag. Dit is die grootste en mees invloedryke landbou-expo in die suidelike halfrond. Sjoe. Dit het begin as 'n klompie boere wat saam fees gevier het toe hulle mielies gestroop het. So dit was aanvanklik was dit baie baie klein. Ek was 30 jaar gelede of dalk meer laas daar toe ek op universiteit was. En ek onthou dit was ook meer net boere wat bymekaar kom en gesels en dan nou die mielies stroop en daaroor praat hoe groot was die oes en hoe suksesvol was dit en dan 'n paar biere of brandewyne gedrink het. Ja. Dit is wat ek baie baie jare terug beleef het. En hier kom ek toe nou by Nampo Park in die naby Bothaville in die Vrystaat aan en ek sê vir jou Oketo, my mond het oop gehang. Dit is massief. O. Ons was 4 dae daar. En ek sê vir jou, ek het nie alles deurgestap nie. Ek het nie eers alles gesien nie. Maar dit is reusagtig.